stem is weggeslaan deur die Heilige Gees. Die heel eerste keer wat ek by katekisasie opgedaag het, het dit gevoel of ek in 'n familie inloop. Dit is iets wonderlik en ek wil regtig hê almal moet dit doen, want dit is vir my so spesiaal. Die katekisasie en die mense daar binne, dit het my regtig, hulle almal my iets spesifieks van die Here geleer wat ek nie self geweet het nie. So, eerste toe ek by katekisasie aankom, ek het nie geweet hoe dit sou wees nie. En ek het aangekom en ek sien 'n paar van my vriende, so C en goed. Toe raak dit alles rustiger en die stres verdwyn en alles. En die eerste paar weke was net soos 'n kom by mekaar en enjoy it. En daar was so een les wat vir my uitgestaan het. Daar was soos 'n stilte tyd. Almal het gesit op hulle eie en saam met die Here tyd spandeer. En dis regtig waar hy met my nie begin praat het nie, maar versies het begin uitstaan. En van daar af het dit net great gegaan, bietjie dips, bietjie, maar dis hoe dit altyd sal gaan, ek weet nie. Maar ja, en ja, daai het vir my baie uitgestaan. As ek terugkyk waar ons tevore gebly het, ja, dit was goed, ek was gelukkig daar, maar hier is ek baie meer gelukkig, want ek het die Here gevind op 'n baie nuwe manier en ek voel sy liefde soos nog nooit tevore nie, en dit is omdat ek deel geraak het van die groep. So toe ek omtrent so 12 jaar oud was, het ek gesukkel met angs in my lewe. Maar dit was so klein goedjies so skool, familie, vriende, en ek het van die Here geweet, maar ek het hom nie regtig op daai stadium geken nie. So my ma het op 'n stadium vir my van daai Bybelversie kaartjies gekoop wat jy so kan inkleef wat die versies op het. En ek, soos wat ek hulle sou inkleef wanneer ek angstig voel, sou ek net weer besef het soos hoe groot die Here is, wat hy vir my doen in my lewe. En dit was so 'n wow oomblik toe ek net besef dat die Here is lief vir my en hy het my. En ek dink soos wat ek nou op hierdie katekisasie pad weer gestap het, het dit net weer soos het ek net weer besef dat in my lewe soos hoe die Here werk, hoe hy op soveel verskeie maniere in my lewe is, in my verhoudings, wat ek sê, wat ek doen, hoe ek leef. En dit was net vir my, soos ek sê, net weer daai ding van hy is in my lewe, hy het my en ek kan hom vertrou. Voordat ek begin het met katekisasie, het ek nie heeltemal geweet hoe om die Bybel vir myself te interpreteer nie. Ek het ook nie geweet hoe om dit in my daaglikse lewe toe te pas nie, en ons het moeilike vrae en alles afgehandel en ek het nie altyd geweet wat die antwoord nie, maar ek het ook besef dat die antwoord op alles is Jesus. En as ek hom in my lewe het, het ek meeste van die antwoorde wat ek nodig het. Katekisasie het my ook gehelp om meer konstant Bybel te lees en die Bybel te sien met nuwe oë. Dit het nie net my gehelp met daagliks, my ook gehelp met daaglikse dinge, maar ook weer my geloof lewendig gemaak. En ek wil ook dankie sê aan Tannie Stefanie en Morney wat ons gehelp het en dat ons hele stories van julle jongmenslewe kon hoor en dat ons veral uit oom Morney se foute uit kon leer, en Tannie Stefanie het nie so baie gemaak nie. Ja, dankie. Wat vir my uitgestaan het by katekisasie was die video wat ons gekyk het van die trein, net wat verduidelik het hoe lief die Here vir jou is, dat hy ten spyte van al ons sondes ons sy enigste seun vir ons gestuur het. Ek het hierdie jaar oor die algemeen my verhouding met die Here verbeter. En ek het nader gekom aan sy woord en aan hom. En ek het maar net nuwe vriende gemaak hierdie jaar deur die katekisasie. Hierdie jaar by katekisasie het ek regtig baie geleer van die Here. Hy was so spesiaal vir my. Hy het met my gepraat, maak nie saak waar dit was nie. Op die Nepalbaan, wanneer ek slaap, selfs in die klas. Katekisasie het my laat dieper dink oor my verhouding met God. Ek het gesien hoe my lewe is met God in die middel. Ek het gesien hoe my lewe is wanneer God nie in die middel is nie. En ek het besef hoeveel beter my lewe is wanneer hy daar is. Wanneer God nie in die middel was nie, dan sal ek 'n skuldgevoel hê. Dan sal ek sulke gevoel van swaar kry hê. In die begin het ek nie geweet so baie nie en ek het baie geleer. En ek het iets wat by my gebly het, is dat die Here altyd saam met jou sal wees in jou lae tye en in jou hoë tye. En dat jy nooit moet ophou bid as dit goed gaan met jou nie. Want jy bid elke keer as iets verkeerd gaan, Here gaan saam met my met dit, gaan saam met my met dit, maar jy vergeet om te bid as dit goed gaan met jou. Wat vir my uitgestaan het van Katkasasie op maandag aande is dat ek hiernatoe kan kom sonder om te leer vir die volgende dag se toets, nuwe vriende kon maak, saam met hulle die tyd saam met hulle tyd kon spandeer om die Here te leer ken. En ek het ook geleer dat die Here almal liefhet en dat ons hom moet lief hê met ons hele hart. Ek het besef met Katkasasie dat jy jou verhouding met die Here nie alleen kan bou nie. Jy kort mense wat jou moet help daarmee, en dis waarvoor Katkasasie my so baie mee gehelp het, is mense wat saam met my dit gedoen het. So die een ding wat vir my uitgestaan het, was net hoe die Here in almal van ons se lewens weer kom werk het en ons net besef het soos hoe groot impak hy het op soveel verskeie aspekte van ons lewens.